susters, kinders, baie welkom vanoggend hier by die afskeidsdiens, die troostdiens van Dok Dreyer. My naam is Lydia Miller en ek is saam met Z. Roberts, mede-predikant hier in Vilniersgemeente. Ek wil vanoggend voor ons begin spesifiek welkom sê vir Petra, vir Dani, vir Johan, vir Lizelle, vir Lorraine, Christine, Gerardus en julle kinders Loandrie en Drian. En dan weet ek, Dok se susters is hier en Ingrid se susters is ook hier saam met al die ander familie. En dan wil ek ook vir almal van die gemeenskap en al die ander familie en vriende sê baie, baie welkom. En die feit dat hierdie kerk vanoggend so vol sit, sê vir ons iets van hoe geliefd Dok in hierdie gemeenskap was. En mag dit ook vir julle vanoggend 'n troos wees vir die familie om te weet hoe geliefd hy was. Kom ons bly vir 'n oomblik net so sit en dan raak ons stil. Geen dood of lewe of engele of magte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Gemeente, daarom groet ek u vanoggend in die naam van die Vader en in die naam van die Seun en in die naam van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin hierdie diens met 'n lofsang. Lied 464. Ons gaan al 4 die verse sing. Ek lees vir ons die 4de vers. U maak ons deel van al die grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat u ryk mag kom. En kom u weer in heerlikheid op wolke, maak u volkome nuut u eiendom. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u. En deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik, Heer, u groote naam. Broers en susters, kom ons staan en dan sing ons lied 464 al 4 die verse.
terwyl ons net so bly sit, kom ons raak stil voor die Here. Ons almagtige, drie-enige God en Vader, o Here, vanoggend is ons weer so bewus dat die lewe broos is. O Here, dat dit kort is en dat dit in 'n oogwink verbygaan. En Here, voor ons oë knip, is ons by ons einde. Maar Vader, dankie. Dankie dat ons as gelowiges vanoggend weet, Here, die dood is nie die einde nie. Maar ons dood en ook tog se dood is die oorgang na 'n nuwe, ewige begin. Here, en dankie dat ons nou kan weet dat tog aansit by u tafel. U tafel wat u dek vir elkeen van die kinders. U tafel wat vir elkeen van ons gereed staan wanneer ons die wedloop voltooi. Here, en ons vra dat u vanoggend vir ons troos sal bring met die wete dat vir u kinders het die dood nie 'n antwoord nie. Here, u het self gesê, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Here, ek vra dat u nou hierdie skriflesing en hierdie diens sal seën, en dat u ons almal sal vertroos met u boodskap. Amen. Familie, vriende, die skriflesing kom vanoggend uit 2 gedeeltes. Ons gaan eers 'n gedeelte uit Prediker lees in die Ou Testament en dan gaan ons ook saam lees 'n gedeelte uit Romeine. Ons eerste skriflesing, Prediker 12. Prediker 12 vers 1 tot en met vers 14. Dink aan jou Skepper in jou jong dae, voor die swaar dae kom, die jare aanbreek waarvan jy sal sê, ek het daar niks aan nie. Dit is die tyd wanneer die son donker sal word en ook die daglig, die maan en die sterre. Die tyd wanneer dit weer bewolk word na die reën. Dit is die tyd wanneer die wagters van die huis sal bewe, die sterk manne waggel en die malers ophou maal, omdat hulle min geword het. Die tyd wanneer dit donker word vir die wat deur die vensters kyk, wanneer die deure na die straat toegemaak word, die geluid van die meel dof word. Die tyd wanneer 'n mens opstaan as die voëls begin sing, al hoor hy geen lied meer nie. Dit is die tyd wanneer hy bang is vir hoogte en vir alles op die pad skrik. Die tyd wanneer die amandelboom in bloei staan, die sprinkaan homself moeisaam voortsleep en die kapperkruid nutteloos word. Die tyd wanneer die mens na sy ewige woning gaan en die wat treur op die straat rondgaan. Die tyd wanneer die silwerdraad afgebreek word en die goue kruik breek. Die kruik by die fontein stikkend val en die wiel by die put stikkend val. Die tyd wanneer die stof na die aarde toe terugkeer soos dit was en die gees na God terugkeer wat dit gegee het. Alles kom tot niks, sê die prediker. Tot niks. Die prediker was nie net 'n man met wysheid nie, hy het ook die volk onderrig. Hy het nagedink, nagevors en baie spreuke gemaak. Hy het daarna gestrewe om hom raak uit te druk en die waarheid getrou op te teken. Die woorde van mense met wysheid is soos skerp stokke. Versamelde spreuke is soos spykers wat ingeslaan is. Hulle is deur een herder gegee. Die belangrikste van alles is, my seun, wees versigtig. Daar kom nie 'n einde aan die skryf van baie boeke nie. Te veel studie oorwys die liggaam. Die slotsom van alles wat jy gehoor het is dit: dien God en gehoorsaam sy gebooie. Dit is wat van die mens gevra word.
God sal rekenskap eis oor alles wat gedoen word, ook oor wat in die geheim gedoen word, of dit goed of kwaad is. Net so ver uit Prediker 12 en dan uit Romeine 12 lees ons net die eerste 2 verse. Dis die gedeelte in Romeine, broers en susters, wat gaan oor die nuwe lewe in Christus. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is en wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Broers en susters, tot sover dan ons skriflesing vanoggend. Ek gaan nou my kollega Zet na vore roep, wat sal voortgaan met die skriflesing en die res van die diens. Petra, kinders, kleinkinders, familie, broers en susters. In elke mens se lewe is daar 2 vasgestelde en baie besliste bakens. Dit is die dag waarop jy gebore word, die dag waarop jy sterf. En tussen hierdie 2 lewensbakens loop 'n mens op die lewenspad waarop God jou geplaas het. Baie keer is dit 'n gemaklike en 'n baie gelyk pad. Maar daar kom ook die tye wanneer jy die kronkels en die klikke, die hoogtes en die dieptes op jou lewenspad moet trotseer. Daar kom tye wanneer jy vrolik is, daar kom tye wanneer jy treur. Daar kom gelukkige tye. Maar daar kom ook die tye wanneer ongelukkigheid en teëspoed dreig om jou lewe ondraaglik te maak. Die reis van ons lewe is nie altyd sorgloos en moeitevry nie. En ons loop op hierdie lewenspad van ons die meeste van die tyd ook maar redelik onseker, omdat ons nie weet wat die dag van môre of oormôre vir ons gaan inhou nie. Baie dikwels moet ons hindernisse trotseer wat vir ons byna onoorkomlik lyk. Daar kom dae wanneer jy moeg en moedeloos word, omdat die lewe met jou draaie loop wat jy nie kan verstaan nie. Maar seker van die moeilikste wat ons op ons lewenspad moet ervaar, is ongetwyfeld wanneer die jare begin aanstap. Ons krag en ons vermoëns ingeperk begin word. En die moeilikste is wanneer siekte en pyn aan ons liggaam begin tuister. Die prediker verwoord dit in die allermooiste beeldspraak hier in Prediker 12 wat ons gelees het. Die prediker wat 'n baie fyn waarnemer van die lewe was en wanneer hierdie woorde skryf ook nie meer 'n jonk nie, van die proses van oud word vir ons baie mooi saam. Hy sê dis die tyd wanneer die manne begin waggel omdat die krag te min geword het. Die sig begin swak word en dit donker is as jy deur die venster kyk. Wanneer die gehoor begin swak word, jy nie meer die gesing van die voëls kan hoor. En die uiteinde daarvan, wanneer die silwerdraad afgebreek word, en die goue kruik breek en die mens terugkeer tot die stof waaruit hy gemaak is. En die gees terugkeer na God wat hy gegee het. Prediker sê dit lyk vir hom asof die lewe en dit wat ons op ons lewenspad moet leef en ervaar, ook maar tot niks kom. Maar broers en susters, van een ding kan ons seker wees dat ons op hierdie lewenspad van ons deur God nooit alleen gelaat word nie. Maar dit verskans ons nie teen ongelukkigheid en hartseer nie. En dit weerhou ons ook nie van die dood nie.
En wanneer ons dan met die dood te make kry, veral met die afsterwe van 'n geliefde, is dit vir ons onverstaanbaar. En is die eerste vraag wat by ons opkom, waarom moet die dood 'n einde maak aan lewens- en liefdesbande? Vir ons menslike gevoel is dit asof dit so finaal en die einde van alles is. Maar broers en susters, op Golgotha was daar 'n kruis geplant. En aan hierdie kruis het 'n man, Jesus, gehang. God die Vader se genadedaad om aan ons die versekering te gee dat hy ons vergewe en dat hy altyd by ons sal wees. Jesus roep daar aan die kruis in die helse verskrikking uit, my God, waarom het U my verlaat? Sodat ons die versekering kan hê dat ons nooit van God verlate sal wees. Dat hy elke oomblik by ons is op ons lewensreis, ook wanneer ons voor die donker van die dood te staan kom. Want met Jesus se opstanding uit en oorwinning oor die dood op die Paasondag, kry ons ook die versekering dat hierdie laaste vyand van die mens, die ewige God verlate dood, vir ons geen gevaar meer inhou. Die eindbestemming van ons lewensreis is die ewigheid by God die Vader. Maar broers en susters, hierdie sekerheid hou egter vir ons 'n verantwoordelikheid in. En dit is om in die geloof wat die Here God aan ons gee, te bly. Die prediker druk dit so uit, dien God en gehoorsaam sy gebooie, dit is wat van die mens gevra word. Paulus sê, gee julle self aan God, as 'n lewende en 'n heilige offer, wat vir hom aanneemlik is. En wanneer ons dan hierdie verantwoordelikheid nakom uit dankbaarheid vir die genade, kan ons seker wees van 'n toekoms in ewigheid by God. En dan hou die dood vir ons geen gevaar meer in. Ons neem vandag afskeid van 'n geliefde eggenoot, 'n pa, oupa en 'n vriend. Vir ons menslike gevoel is dit so finaal. Die einde van jare se lewensbande, en ons treur daaroor, dit is ook goed en reg so. Maar julle wat agterbly kan die verseker hê dat topdryers heen gaan, nie die einde van alles is nie. In Tok se lewe het die oproep van die prediker en Paulus om God te dien, sy gebooie te gehoorsaam en homself as 'n lewende offer te gee, 'n werklikheid geword. Tok was 'n gelowige mens. Sy geloof was sigbaar in sy lewe, sigbaar in sy meelewing in die gemeente as ouderling vir baie jare, en ook in die liefde vir die mense naby aan hom, sy gesin, sy familie en sy vriende. Daarom kan ons vandag getroos wees met die wete dat hy nou veilig by God is, waar daar geen pyn of lyding en swaar kry meer is. Maar julle wat agterbly sal egter die tyd wat kom, moet saamleef met die hartseer dat hy nie meer daar is nie. Maar ook in julle hartseer sal die genadige Vader by julle wees om julle te troos. En om daardie plek wat nou leeg geword het, vol te maak met sy genadige teenwoordigheid. En mag hy vir julle die krag gee om ook te kan aangaan met die lewe. Mag hy julle omvou met sy liefde en met sy genade. Amen. Ons sit so dan, bid ons saam. Here God, Hemelvader, U is die God wat aan ons die lewe gee. U is die God wat ons in die lewe hou. En U is die God wat ons begelei elke dag
op die pad waarop U ons geplaas het. Maar troue Vader, in U almag stel U ook 'n perk aan ons lewe. Soos U ook nou weer hier laat geskied het. Maar dankie Vader, dat ons kan weet dat hierdie dood nie die einde van alles is nie. Want U Seun het vir ons deur sy opstanding uit die dood die pad oopgemaak na U toe. Daar waar vir ons elkeen wat in die geloof bly, 'n plek gereed gemaak is deur ons Here Jesus Christus. Dankie Vader dat ons die versekering kan hê dat wanneer ons in Jesus Christus glo, die dood vir ons geen vrees of gevaar inhou nie. Vader, ons bid vanoggend veral vir tokse geliefdes wat nou moet agterbly, dat julle sal bystaan in die tyd, dat jy vir hulle krag en moed sal gee, en dat jy hulle sal omvou met U liefde, en U genadige hande oor hulle uitgestrek sal hou. Ons vra dit in Christus se naam. Amen. Ons staan van broers en susters, Psalm 601. Ons sing al 15 verse, ek sien die nuwe hemel kom, 'n aarde net en vry. Die seën al wat skei verdwyn, God self kom by ons bly. Al 15 verse, na bly julle staan vir die uitspreek van die seën. Van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van julle tot in alle ewigheid. Amen. Dankie julle, kom maar sit. Broers en susters, die begrafnisbrief lei as volg. Vandag staan ons met swaar harte by mekaar om afskeid te neem van ons pa, man en oupa, maar ook om sy lewe te vier. Jy was vir ons soveel meer as net 'n vader, 'n lewensmaat en 'n oupa. Jy was ons anker, ons steunpilaar en ons grootste voorbeeld. Baie was ons rots. In tye van ons sekerheid was jy ons vaste grond. In tye van swaar kry ons beskerming.
het ons geleer om sterk te staan, eerlik te leef en altyd respek na ander om te sien. Ons pa het ons met liefde, geduld en wysheid groot gemaak. Jou hande het harde werk gedoen, maar jou hart was altyd sag en vol omgee. As man was jy 'n lewensmaat wat ook hier dik en dun daar was, al was ons tyd saam kort. 'n Maat wat liefde en respek gegee het. As oupa het jy die bron van warmte en wysheid geword, 'n storieverteller, 'n rolmodel vir ons 3 kleinkinders. Die leemte wat jy agtergelaat het is groot, maar die liefde wat jy in ons harte geplant het is groter. Jou nalatenskap leef in elkeen van ons en die waardes wat jy ons geleer het, en die liefde wat jy gedeel het en die herinneringe wat ons koester. Hoewel as jy ongelooflik gaan mis, vind ons troos in die wete dat jy nou rus in vrede, veilig in die hande van ons hemelse Vader. Resag ons geliefde pa, man en oupa, jy sal altyd in ons harte leef. Van die kinders, Christine, Gerda, Johannes, Jel, vrou Petra en ook die kleinkinders, Johannerie, Drian en Lorraine. Broer dan Christine vra ek met 'n paar bedankings doen. Spesiale dank vir elkeen se oproep, se inloer, se opvolg, se gebede, se bystand met tog se siekte. Baie dankie dat julle vanoggend hier teenwoordig is. En baie dankie ook vir die bydraes wat gemaak het vir die beversings na die tyd. Dit word opreg waardeer. Familie sê vir elkeen van julle baie dankie vir julle tyd en julle moeite en julle bystand in hierdie tyd. Broers en susters, die Onse Vader gaan nou speel. Nou gaan ons vra dat die van julle wat 'n laaste eer wil bewys van hierdie kant af sal kom, die voorstaande bakkie met blomblare hier op die tafel sal neersit en dan daai kant uit sal beweeg. Ons gaan eers vir die familie die geleentheid gee om na vore toe te kom, dat hulle die laaste eer kan bewys. En daarna kan die ander wat dit ook graag wil doen, ook van hierdie kant af kom en so verby beweeg. Vader, wat wonderlijk.
maar uitbeweeg. En dan na die saal toe waar verwerkingsdienste.